Goeiemôre chommies. Tannie hoop het gaan sommer nog baie goed met julle almal. Hierdie week gaan ons begin deur van 'n pragtige koningin te leer. Haar naam was Vasti. Chommies, ons storie begin in Persië met 'n koning wat se naam Ahasveros is. Hierdie koning se koninkryk was baie groot, chommies. Hy was in beheer van baie, baie, baie mense. Koning Ahasveros het gespog met hoe ryk hy was en oor hoeveel mense hy kon regeer. Chommies, koning Ahasveros het vir 'n week lank 'n partytjie in sy paleis se tuin gehou. Enigiemand kon na hierdie partytjie toe gekom het. Dit het nie saak gemaak hoe ryk of arm jy was nie. Koning Ahasveros het seker gemaak dat daar genoeg wyn was dat die hele partytjie deur mense kon wyn drink. Die gaste kon besluit net hoeveel hulle wou drink. Chommies, in die tyd van koning Ahasveros het meisies en seuns nie saam partytjies gehou nie. So koning Ahasveros het net die ooms by sy partytjie gehad en koningin Vasti het al die tannies by haar partytjie gehad. Nou chommies, koningin Vasti se partytjie was dieselfde tyd gewees as koning Ahasveros se. Op die 7de dag van hierdie partytjie wat koning Ahasveros gehou het, was hy baie, baie, baie dronk, chommies. Hy roep toe vir koningin Vasti, want hy het geweet sy is baie, baie, baie mooi en hy wou met haar spog by al die ooms wat by die partytjie was. Maar chommies, raai wat? Koningin Vasti het geweier om na die koning toe te gaan. Dit het die koning baie kwaad gemaak, chommies. Die koning vra toe vir sy raadgewers wat hy moet doen. Hulle sê toe vir koning Ahasveros dat hy 'n reël moet maak wat sê dat vrouens moet luister vir hulle mans en dat hulle die laaste sê het. So wat ook al 'n man in sy gesin besluit, is wat sal gebeur. Maar raai wat, chommies, koningin Vasti het nog steeds nie aan die reël of aan die koning gesteer nie, want sy het geweet wat hy wil hê en wat hy doen verkeerd was. Koning Ahasveros se raadgewers het toe vir hom gesê dat hy 'n ander koningin moet kry. En dit is presies wat koning Ahasveros gedoen het, chommies. Hy het begin kyk om al die mooiste meisies in die land na die paleis toe te bring. Hy het seker gemaak dat hulle almal by hom in die paleis kon bly, sodat hy 'n nuwe koningin kon kies. Nou chommies, dit is hier waar ons ons storie stop vir hierdie week. Chommies, Tannie hoop julle het almal 'n baie lekker week. Tannie sien julle volgende week. Bye bye!